Jacques wordt gepraat van meer uitvoerlanden. Soos na waarheen. So die een wat ons die jaar oopgemaak het, is al een lang proces waarmee ons bezig was, is China. En ons het nou China's inspecties afgehandel, wat betekent die jaar kan ons... Dat was Christmas gewees, ja. So die jaar kan ons uitvoer na China toe. En natuurlijk weet ons nie of het so makkelijk gaan wees met al die goed wat tans aan die gang is nie, maar die mark is tenminste oop om het te kan. Ons het Iran is ook oopgemaak, ek dink nie daar het al soen toe gevloei nie. En dan die lande want ons die meeste uitvoer is Japan, en Korea, Suid-Korea en Taiwan. Dit is die drie lande wat ons gewoon het. Maar ek het ook gehoor vanmorgen, daar selfs milies wat na die Europese Unie toe gaan. Jy weet, en dit is GM milies, ne? Ja. So, ouwens, dit is maar die selfe met Zimbabwe, ne? Hulle het in die verlede nooit GM milies gekoop nie. Maar soos wat het nou gaan in Zimbabwe, het hulle begin GM milies eet, ne? As die mens honger is, dan begin die mens anders dink oor goed, he. En ek dink, dit is vir ons ook verblijd, dat ons vir Afrika kan kos help nie voorsien. So die GM milies na die EU ingaan, dit na die voedselhulp? Ja, nee, dit gaan in die veevoer. In die veevoer, ja, ek verstaan. Ek dink, jy sal sien die interessantheid, en ons praat eindelijk hier witmilies. Nee, want die witmilies se future price is nou onder die geel, ne? Ek weet hoeveel omtrent, Johan? Ons waard, die spreid was so 80 omtrent, so jy sê 80 omtrent. Ja, so nou begin die rest van die wereld ook, soos ons leer, jy kan witmilies vir dieren voer, as het goedkoper is, ne? Want dit het die selle nutritional value, ne? Dit is nou so'n bykie oor die geelgeit, wat hulle nou bykie kleersel wys het, dat die geel eiers nie te wit lyk nie, en die hoendervleis nie te wit lyk nie, nee, ek is ernstig as ek dit sê, maar nie, so ons vermoed dat die witmilies wat gaan uitvoer Europa toe gaan in die veevoer maak, en kyk, hulle het die papie. Ja nie, ek wil net daar bijvoeg, Suid-Korea is tans bezig om baie aan te koop ook in die wereldmarkte nie, so ons sien daar, hulle is baie sterk bezig om aan te koop, groot gedeelte kom maar bykie uit VSA uit en dan Suid-Amerika, maar groot gedeelte van die goed wat hulle aankoop, praat hulle van optionele oorsprong. So hulle kan dit van enige plek af kry, afhangende van wat er is die goedkoopste, so dit kan of Suid-Afrika, of Suid-Amerika, of Amerika dan wees op die einde van die dag. So daar is een goeie koopkracht in Suid-Korea tans. Julle, ons kan die skepe bied wat van Argentinië in Brazil afkom, wat na die ooste toe moet gaan, he. Nou, ons is al halfpad. So ons is wat 10 dae omtrent vinniger is hulle daar. En ek dink daai gee vir ons een geleentheid dat ons selfs met die huidige prijse mede dinge kan wees om milies uit te vat so toe. So dit is vir ons positief. Ek bedoel, as Dirk praat van China wat oop is, is ook vir sojabone. Ons is nog nie by een surplus sojabone nie, maar ons wil graag vir die boere sê prioriseer meer as dit surplus is, kan ons die goed selfs uitvat China toe. Ek dink dit is belangrike goed vir ons bereikte. Maar ons eerste keuze bly om value adding te doen. Ons wil liever hoendervleis uitvoer Europa toe as wat die mens nou eindelijk milies soen toevat. Dat ons die werksgeleenthede hier kan skep en die beleggings hier kan kry.